My lewe in die familie van God. Daar's 'n paar. Daar's die lewe in die familie van God, daar's 'n definisie van my lewe op aarde, daar's my roeping op aarde. Ons gaan na 'n paar fasette kyk, maar die gedagte is nie dat ek wil jy uitdag. Die gedagte is nie dat hierdie verskriklike openbarings nou noodwendig nou kom nie, maar dat jy asseblief by God sal sit oor hierdie fasette. Wat ek in my hart gekry het was, daar's soveel ouens daar buite, en as jy nou so kom wat nie God dien nie, en as jy nou so kom en hulle sê, wat maak jou 'n Christen? Wat maak jou iemand wat in hierdie Jesus glo? Dat hierdie God jou Vader is en jy sy stem kan hoor en daar 'n Heilige Gees is wat met jou praat. Wat maak jou anderste? Dat dit 'n realiteit kan wees. En so het ons nou verlede week gekyk na die 10 punte, ons kan hom gou gooi. Eerstens, ons is kinders van die Vader. Nommer 2, die bruid van Christus. 3, die tempel van die Heilige Gees. Lewende stene in 'n geestelike huis. Woning van God. Die volk van God. Broers en susters in God se familie. Die skape van sy weide, van sy kudde. Konings met die koning van alle konings. Priesters met die hoëpriester. My broer, my sis, en dit is wat jy vir iemand sê as hulle vra, wie is jy? En wat beteken hierdie Christenskap? En hierdie is God se droom. God se droom is, ek wil 'n familie hê. Ek wil 'n familie hê en hulle sal my noem Abba Vader, Papa. Hulle sal my noem. Die Gees roep uit in jou, Abba, want dis die mandaat van die Vader. Dit is die Vader se droom, dat jy hom sal leer ken as Abba, as Papa God. Mag ons sit by die Heilige Gees en sê, Here, hoe moet ek kind wees? Wat beteken dit om kind te wees? Ek gaan na die woord nie net vir antwoording. Ek kom na die woord as 'n kind van die Vader. Ek kom na die woord as die bruid van Jesus. Ek kom na die woord as die tempel van die Gees, en die tempel praat nie. As hierdie gebou begin praat, dit gaan 'n bietjie rof wees. Die tempel is veronderstel om stil te bly, dat die een wat in hom woon praat. Tempel van die Heilige Gees, dat hy sal praat. En die tempel sal stil bly. Hallo. Op elkeen van hierdie, soos verlede week wat ek gesê het, kan ons so 3 ure ingaan. Maar ek wil net hê, ons moet hom net so saamvat, van wat sê jy vir die mense daar buite? Wie is jy? Wat weet die mense? Wie is jy? Dat jy aan 'n sekere familie behoort, wat deur die Heilige Gees in jou gewerk het deur wedergeboorte. Wat het gebeur? Jy het 'n deel van die familie geword. Dis nie, my hart vir die Here Gees ook mis die hel. Ek het my hart vir die Here gegee om deel van Vader se droom te word. Amen. So asseblief, gaan kry, ons het die lering gestuur op die Home Family groep, huisfamilie groep, kyk op YouTube, na Father's Home kanaal, en kry hierdie lering en sit by die Here. Dis hoofpunte as agendas om te gaan sit by God. So hierdie 10 punte is eintlik net agenda punte vir jou, om asseblief by die Here te gaan sit, en te gaan uitwerk, vir wat dien jy die Here? Vir wat is jy 'n Christen? Wat noem jy jouself? Mag die Here ons help. Amen. Ag, gee my tog 'n amen. Amen, daar sê. Die tweede een, definisie van my lewe op aarde. So ek gee vir jou, as iemand sê, gee vir my 'n definisie dan van hierdie lewe. Okay, jy is deel van die familie, jy is deel van die bruid, jy is deel van die tempel, jy is deel van hierdie groep mense, hierdie volk van die Here, jy is deel van 'n geestelike huis, lewende steen wat ingebou is, jy is deel, en hierdie deel van is die Vader se droom. En dis waar hy gaan kom woon. Mag gee my dan 'n definisie, wat noem jy dan die lewe? Eerste punt, gekruisig met Christus, Galasiërs 2:20. Jy het geen lewe, jy het geen reg tot lewe, jy het geen reg tot God se lewe, as dit nie deur die kruis is nie. Alleenlik deur die kruis. Want die lewe wat ons geskep het, daar's 'n aarde, daar's 'n hemel, die Here het die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. Hallo? Maar ons het 'n wêreld op aarde gemaak. Ons het 'n wêreld as mensdom gemaak, waar God sê, daardie wêreld moet jy haat. Jy's dood tot daardie wêreld en die wêreld is dood tot jou. Hoe? Deur die kruis.
So daai lewe wat ek kan leef in die wêreld waar ek en jy nog sit met gemorsgoedjies, is daar 'n lewe wat ek moet haat. Daar's 'n lewe, maar daai haat is alleenlik deur die kruis. Alleenlik deur die kruis. Want wat maak ek met daai vlees? Wat maak jy met daai vlees? Wat maak jy met daai vrees? Wat maak jy met daai welles? Wat maak jy met daai angstigheid aan die kruis? Aan die kruis. Dis nie deel van God nie. Wat van die kruis afgekom het en waar ek wederwaar is, daar's nie angstigheid in God nie. Hallo? So in hierdie proses van gekruisig met Christus, dis eintlik waar Johannes die Doper ons sê, meer van hom, minder van my. Meer van hom, minder van my. En hoe meer ek hierdie openbaring verstaan, en soos wat jy hierdie agendapunt vat en gaan sit met die Here oor dit. Here, wys my, wat beteken dit om met u gekruisig te wees? Asseblief, dit is jou definisie van lewe op aarde. Die definisie is, wat ek is net genade. Dis net as gevolg van die kruis. Verder is daar 'n lewe, but hoe daai ou in die wêreld gesê, what a hell of a waste of a life. Al wat die vyand kan doen, is hy kan jou lewe hierso 'n gemors maak. Jy weet, jy's kind van God, al wat hy nog op jou het, all that he can have on you, is om jou lewe te verwoes hier. Nee, kom ons vertrou God vir kwaliteit lewe, wat ewigheidswaarde het. Maar dit is 'n lewe wat buite myself is, wat ek net alleen vind by die kruis. Wat is die definisie van jou lewe? Dit begin by die kruis. Hallo, het jou hart vir die Here gegee omdat jy gehoor het, God het jou so lief gehad, dat hy sy seun gegee het om te sterf aan die kruis. Die kruis staan vir 'n boodskap van God se liefde en sy commitment tot sy perfekte droom vir jou lewe. Amen. Ag, amen. Tweede een, sodat ons altyd sê, wat het gebeur? Gesterf met Christus. Ek is saam met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef deur my. Maar ons sal mekaar mooi verduidelik, dis nie klomp spooke wat hier sit nie. Klomp lyke wat hier rondloop nie. Nee, wat? Daar's 'n simboliek aan dit. Ek kies dat ek so leef, asof hierdie ou mens, hy het geen reg meer om te leef. Die ou Piet, die ou Cornelis, die ou Marie het nie 'n reg om te leef nie. Maar Christus leef deur my. So hoe gaan dit beteken in 'n definisie, as die definisie van lewe is, dat Christus deur my leef, en ek het gesterf. Aktiewe vorm van sterf is mos vrek. Nee, mag dit nie so sê nie, maar ja. Dit is, jy deel aggressief met jou vlees. Jy deel aggressief met daai eie opinie, met daai versoeking, met daai reg wat jy jouself gee. Hier het ek verhouding, hier het ek nie verhouding. Hier sal ek dit, hier like ek dit, hier like ek dit nou nie meer nie. Nee, jy weet waar God jou gesit het en daar bly jy omdat jy respek het vir wat hy vir jou gedoen het. Gesterf saam met Christus. En die klem saam. Almal sê saam. So ek is saam met Christus gekry. Ek het my hart vir God gegee, dan gaan ons deur die proses saam. Nie net die eerste dag toe ek my hart vir die Here gegee het nie, maar daagliks is daar heiligmaking. Heiligmaking is meer soos hy, word meer soos hy, word meer soos hy, minder soos die ou jy. En daai proses is alleenlik deur die kruis. Amen. Gesterf met Christus, saam met Christus. Nommer 3. Begrawe met Christus, begrawe. Wat ek met daai begrawe sê, alright, mense het nou al goed gehoor van ouens wat begrawe is en toe hulle eintlik nog gelewe. Dit is bietjie horrific stories. Maar dit het al gebeur. Dit praat van hoekom moet jy nou begrawe saam met Christus? Dit praat van die finaliteit van die feit dat jy het gesterf met hom. Jy is gekruisig en jy het gesterf en die bewys van daai sterf is, dis regtig so. Jy is begrawe. Die dood is dood. Hallo? Toe wat gebeur? Nommer 4. Opgestaan met Christus. Opgestaan met Christus. Kolossense 2 vers 12. Wat jy opgestaan het met Christus. Romeine 8:11 sê, nou as die Gees van God
wat Jesus opgewek het uit die dood, nou in julle woon, hoeveel te meer sal hy julle sterflike liggame lewend maak om vir God te leef. So in my, kom ons sê, in my is die Gees. Kom ons probeer dit regtig sê. In my is die Gees wat Jesus uit die dood opgewek het. Gaan sê dit vir jouself 100 keer en jy gaan dit anders te glo as wat jy dit nou glo. Die skrif sê, as jy mediteer op die woord, soos boom by die waterstroom, vrug op sy tyd, blare verwelk, nie alles wat hy doen voor hy voorspoedigheid, maar is die een wat mediteer, wat dink hy weet dit nou, maar besluit, ek dink nie ek het die volle impak van wat daar is. Anders vir wat gaan jy mediteer? As jy dink jy verstaan die volle impak van wat ons nou sê, dan hoef jy nie daaroor te mediteer nie, want jy verstaan die volle impak. Want ons los dit baie keer nie meer nie, by 'n intellektuele verstaan. Maar dit moet lewe word hier binne. So God sê, as hy sê, mediteer die woord, eet die woord, want daar's 'n proses as dit geëet word. Dis nie, ja, ons is met mekaar, daar's 'n proses. Dan sê God vir jou, jy gaan dit nie net, dit wat ek wil hê, wat my woord in jou moet doen, gaan nie net gebeur. Deur dit te hoor, saam te stem en sê, great, ek vat dit. God sê, die impak van die woord gaan net gebeur, as jy dan op dit mediteer en laat dit in jou 'n progressiewe openbaring word, sodat jy dit kan leef en leef en leef. Die vyand weet dit, my broer, my sis, hy weet dit ongelukkig baie keer baie beter as ek en jy. Daarom, wie weet, as jy op daai dingetjie mediteer, wat jy 'n issue met iemand het, of op daai seer mediteer, of op daai onvergewensgesindheid waarmee jy jou kan regverdig, mediteer op dit, wat gaan van jou word? Het een van julle al gesien, ek het al gesien, in my lewe. Die lewe word nie mooi nie. Jy kyk die lewe op 'n ander manier. Die hart word hard. Hallo? As jy mediteer op daai goed. Daarom bedink die dinge wat daarbo is. Amen. Mag God ons help. Opgestaan saam met Christus. Volgende een. Gesete met Christus in hemelse plekke. Efesiërs 2:6. Ons praat van 'n definisie van lewe op aarde. Op aarde. Nou wat bedoel hy hierso gesete in die hemelse plekke? Dis nie in die hemel voor die troon waar jy voor God staan in die volheid van wat die hemel is nie. Hemelse plekke is die plek waar die oorlog gebeur. Is dit nie Efesiërs 6 wat sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste, die owerhede in die lug. In die lug, okay. In hemelse plekke, maar in daardie plekke waar daar oorlog kan wees, sit jy saam met Christus en kyk af in jou situasie, kyk af na jou uitdagings, kyk af na jou situasie op aarde. Hallo, want jy sit saam met hom. Jy kyk af na jou sukses. Nie neerhalend nie, kyk af, maar jou perspektief van die lewe is jy en Jesus kyk saam in jou situasie. Look into your situation. Maar jy gaan verstaan hoe om saam met hom te sit. Jy gaan verstaan hoe om te sien wat hy sien oor jou lewe en dit wat hy wil hê jy moet doen, oor die mense om jou, oor jou omstandighede, oor jou besigheid, oor dit wat jy glo jy moet doen vir die toekoms. Jy gaan sy stem hoor en julle gaan saam praat daaroor. Julle gaan saam gesels daaroor. As ek bereid is om hierdie proses te verstaan, om gekruisig te wees, om te sterf, om begrawe te wees, om saam met hom op te staan, en dan te glo in die nuwe lewe wat in jou is. Want baie keer, my sis, oor die definisie van ons lewe, dis 'n gesukkel. Wat glo jy? Glo jy het opgestaan saam met Christus? As daar die gees van God in jou woon, glo jy dit? Glo jy wat hy gedoen het? Want as jy glo wat Jesus gedoen het met die seun van God toe hy dood was, dan gaan ek en jy dalk die uitdaging vat om te sê, Heilige Gees, wys my, as u die seun van God uit die dode opgewek het, hoeveel te meer
is hy in staat om in my situasie lewe te skep. Lewe te skep in my denke, lewe in my strategie, lewe in my besigheid. Volgens God se strategie, volgens God se definisie van sukses. Maar die lewe van God sal daar wees as ek glo dat die Gees van God wat in my woon, regtig Jesus opgewek het uit die dood. Nie teologies saamstem nie, maar geloof wat oorgaan in dade, want die ander geloof is fake. Daar's 'n geloof en die duiwels hardloop. Die duiwel glo ook en hy hardloop, sê Jakobus. Maar daar's 'n geloof wat vir jou lewenstyl gee. Is ons nog met mekaar? En jou lewenstyl wys, ek glo in die opgestane Christus, dat ek saam met hom opgestaan het. Dat ek saam met hom gekry het. So as ek na my lewe kyk en ons evalueer ons lewe, dan leef ons nie noodwendig volgens die definisie wat God ons gee vir 'n lewe op aarde nie. En dan sê ons, Here help ons deur die Gees. Here help ons deur die Gees om te verstaan hoe om dit praktyk te maak. Dat dit nie een van 'n spiritual story, een van 'n religion, soos die ander religions, soos honderde ander religions is nie. Maar daar's 'n realiteit. Daar's 'n realiteit. In religion en ander godsdienste, daar's ook 'n realiteit, ja. Demone wat, the doctrines of demons, praat die woord van. Die leringe van duiwels. So al die godsdienste, daar is 'n sekere vorm van lewe, but the source, Afrikaans, maar die oorsprong van daardie godsdienst is van 'n sekere gees. So, maak nie saak wat jy glo nie, as jy nie die woord glo nie, dan glo jy iets wat een van 'n doctrine, lering van duiwels is. Maar dit kom van een van 'n gees. Een van 'n gees sê vir jou, wat is die waarheid, wat is nie die waarheid. Hallo, wat kom die slang mee? Hy kom met 'n versoeking, hoe kyk jy mooi appeltjies? Nee, hy kom met 'n doktrine. Hy kom met 'n doktrine oor God. Hy kom met 'n religion. 'n godsdienstigheid oor God. Kom ons evalueer wat ons glo. Kom ons evalueer net. Kom ons kyk net bietjie na wat glo jy. En dan vat hy skrif. Nou, dit was nie neergesê. En dan vat die duiwel, die slang, vat die woord. Ja, God het so gesê en God het so gesê. Kom ons praat 'n bietjie oor die woord. Kom ons praat 'n bietjie. The doctrine of demons. Die lering van die slang. En op grond van die woord, geloof kom uit die woord. Geloof kom uit die gehoor, gehoor uit die woord. Sy hoor om die slang, maar die slang bly nie stil nie. En wat sy hoor, is nie die woorde van God nie. Maar 'n lering oor die goedjies van die Here. 'n lering, 'n opinie oor dit wat God gesê het. So die opinie oor wat God gesê het, verwoes die mensdom volledig. Kom ons wees versigtig wat ek sommer besluit om te glo. Kom ons wees versigtig, gaan sit met hierdie agendapunte. Almal sê agendapunte. Julle hoor net agendapunte vandag. Julle hoor nie iets verder. Verder moet ek veer julle net om te gaan sit met die agendapunte voor die Heilige Gees, met die woord. Amen. Want die slang het 'n woord gevat. Dit was nie in 'n boek geskryf nie, maar hy het die woord gevat en gesê, Eva, die Here het so gesê, en die Here het so gesê, en die Here het so gesê. Maar dink jy nie, dit is omdat hy bang is dat julle soos hy gaan word nie? Of dink jy, dit is dit? Of dink jy dit is dit? En toe hulle die doktrine vat, wat die slang so vir, toe hulle daai doktrine vat, toe sien sy wat? Toe sien sy die lewe anders. Toe sien sy dat die vrug goed is. Sy het hom nog nie geproe nie, goeiemôre. Sy het die lewe anders te gesien en besluit dat hy vrug is goed. Hallo. Jy sal sekere dinge sien wat jy dink is goed, my broer, my sus, maar dit is nie noodwendig van God nie. So kyk na die definisie van 'n lewe op aarde wat God vir jou het. Maar waar jy hierdie lewe op aarde van bo af kan kyk saam met Jesus. Ons lê al hierdie robbies, ons lê hierdie gesindhede voor Jesus neer. Ag nee, asseblief. Jy kan nie daai klomp gemors voor die troon van God neersit nie. En vir hom gee. Gaan gee al jou gemors vir Jesus.
Gaan kyk na die konteks van die skrifte. Nee. Al daai gemors, gaan lê dit neer voor die kruis. Hallo. Want voor die kruis is daar waar ek bely. Hierdie vrot vlees. Hierdie goed wat hier aangaan, wat eintlik dood is. Dit is nou die feite. My broer, my sis, die feite is, ek en jy maak baie keer foute. Of dis net mense in ander kerke, nee. OK. Ons maak 'n lekker klompie foutjies. Maar vat die feite en lê dit neer voor die waarheid. Kom ons sê, ek lê die feite neer voor die waarheid. Feite, jy moet gaan brand in die hel. Jy het geen reg om 'n kind van God te wees. Feite, jy het 'n gemors aangevang, ek het 'n gemors aangevang. Anders was die kruis nie daar nie. Anders was the horrific sacrifice that he had to go through. Was dit nie daar nie. Maar vat dan dit en lê dit neer voor die kruis en sê, Here, alleenlik deur wat U gedoen het aan die kruis, het ek hoop dat hierdie goedjies wat ek nou hier neerlê, hierdie vrese, hierdie versoeking, hierdie angstigheid, hierdie spanning, hierdie fokus en vertroue op, dan moet sekere sekuriteit in my lewe wees. Hierdie fokus op al hierdie goed, ek lê dit voor U neer. Want ek moet nie daarop fokus nie, ek moet fokus op U en wat U vir my gedoen het. Dan is daar lewe. Eva, fokus op God en wat God gesê het en dis klaar. En moenie dat 'n slang vir jou 'n nuwe godsdiens gee nie, 'n nuwe doktrine. En as jy die dinge dan so sien, dan sien jy die sonde as mooi. Dan sien jy die ongehoorsaamheid as mooi. En jy eet van die ongehoorsaamheid. Eet die vrug. Maar wat? Ek eet nie God se woorde eerste nie. Ek eet die woord van wat die vyand gegee het. 'n Definisie van jou lewe op aarde. Van watter vrug eet jy, my broer, my sis? Daar's vrug wat mooi lyk. Daar's vrug wat mooi lyk. Daar's ouens wat die dinge mooi lyk. Daar's mooi geleenthede. Daar's mooi opsies. Jy is nie stupid nie. Hy gaan nie vir jou klomp vrugte wys en sê eet nie. Daar's mooi op geleenthede daar buite. Maar volgens die lering wat jy gevat het, volgens dit wat jy glo, is daar een woord. Al lyk dit mooi, wat het die Here gesê? Jy sal van daai boom nie eet nie. Gehoorsaamheid hou jou veilig. Gehoorsaamheid aan hierdie woord. Respek vir hierdie woord hou jou veilig in 'n lewe hier saam met God. Almal sê veilig. God wil sy kinders veilig hê, my broer, my sis. Nommer 6. Verborge in Christus. Kolossense 3:3. Your life is hidden in Christ. Ons het al so 'n paar keer dit gesê. Almal sê saam met my, gekruisig met Christus, gesterf, begrawe, opgestaan, gesete. En dan in daardie plek is dit nie net outomaties nie. As ek nie gaan luister na die Here nie, dan gaan ek nie verstaan nie. Want in sy hart, in hom, is 'n verborge kwaliteit, ewigheidswaarde lewe vir jou. Maar as jy nie met hom praat nie, hoe gaan jy daai persoon se hart ken as jy nie met hom praat nie? In hom is 'n verborge lewe. 'n verborge kwaliteit lewe. En mag daai lewe nie verborge bly tot die dag van jou dood. En jy eers in die hemel sien, watter kwaliteit lewe het God actually vir jou gehad op aarde. Maar met hierdie agendapunte mag jy by God gaan sit en sê, Here, praat met my oor daardie verborge lewe, daai kwaliteit lewe, daai lewe volgens Vader se droom, wat in U is, want in U en as gevolg van U, kan ek daai lewe leef. Want dan is jou tyd met hom belangrik. Dan kom Jesus en sê eers vir jou dalk, hierdie dinge wat jy nou sê, dit moet gekruisig wees. Hierdie dinge moet dood. Hier wat jy gebou het, moet afgebreek word. Hier moet jy verstaan, jy het gesterf saam met my. Hier moet jy verstaan, in jou gees is die opstandingskrag. Jy het al ouens gehoor wat sê, ja, die blydskap van die Here is jou krag. En iemand sê, ek het my blydskap verloor. In jou siel.
maar jy het nie die blydskap van die Here verloor nie. Die Here onttrek nie sy blydskap van jou nie, want hy bly in sy volheid in jou gees. So die volheid van die blydskap van die Here is in jou gees. Jy besluit, you choose not to draw from your spirit. Jy kies om nie van die fontein van lewende water te trek wat in jou is nie. Want in jou gees woon die volheid van God, sê die skrif. So in jou is die blydskap van die Here tot die dag dat hy terugkom. En dan sal jy sien, hoeveel van dit het jy getrek, want nou is die krag weg, maar die blydskap van die Here is my krag. En in daai blydskap is dit Pa wat my aancheer. It's Father being excited and cheering me on, encouraging me. Wat 'n pa sê vir sy kind, ja, ek dink jy kan dit doen. Hallo, kind gaan vir hom lag. En sê, wat is fout, pa? Wat is fout met jou? Hallo, maar in die aancheer, in die krag wat jy het vanmôre, in die krag wat jy het vanmôre, dit lê die hemelse volheid van krag wat jy nodig het vanmôre, my boet, my sis, is in jou gees. Daar's 'n definisie van lewe, waar in hierdie lewe is die volheid van sy krag vir jou tot beskikking. Dat jy nie moedeloos hoef te wees. Jy kan sê, die blydskap in my siel is bietjie gone. Die motivering in my siel is bietjie gone. In my siel en my liggaam is ek bietjie moeg. Wie het so gepraat al? Mag ons so begin praat. Hier in my siel gaan 'n bietjie rof, hoor. Maar bid vir my dat ek vanuit my gees die volheid sal trek van wat God in my gees het. Jy het mos al baie keer dit gevra, dat iemand vir jou so bid. Bid vir my. Maar nie bid dat die blydskap van die Here sal terugkom nie. Dis teologies, ja, dis dwaling. Maar in jou, definisie van my lewe op aarde. Jou lewe op aarde het die volheid van God se emosie, van God se motivering, is in jou gees. Nommer 7. Christus in my. Christus in my. Dis wat ons nou eintlik nou klaar gesê. OK. Christus in my. Nou sê ons my lewe is verborge. My lewe is verborge. Ek is gesete saam met Christus in hemelse plekke. Met hierdie hele faset van die reg tot lewe, jou definisie van lewe, is net saam met Christus. Sonder hom is daar 'n helse lewe wat op pad is na die hel. Maar jy besluit vandag ook, vanuit watter lewe sal jy leef? Môre gaan jy leef volgens God se definisie vir jou lewe. Gaan ontdek dit. Wat is Christus in my dan? Die skrif sê, the hope of glory. Christ in me, the hope of glory. In jou is 'n ewige hoop. Ek het hoop verloor. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik. Iemand kan vir jou bid dat die hoop in jou siel sal manifesteer. Maar as jy besluit, siel is nie in beheer nie, soos 'n aap en 'n donkie nie, wat ook 'n siel het. Maar as 'n mens waar jou gees in beheer is, met Heilige Gees getuig in jou gees, in jou gees woon die volheid van God, Christus in my. Waar is hy in my? Daar in die gemors? Nee. Hy is 'n verterende vuur. Hy kan nie in die gemors bly nie. Hy gaan homself bly. Hy gaan nie ewe skielik verander en nou nie meer 'n verterende vuur wees nie. Hy is 'n verterende vuur tot my en jou vlees. Maar hy help ons dat ons deur prosesse gaan. Want anders is ons lewens vernietig, anders kan ons nie bly staan. Wie kan staan voor 'n lewende God? Wie kan staan voor hierdie God? Niemand. Maar deur sy genade, deur sy bloed is dit moontlik. En deur die feit dat hy ons deur prosesse vat. Hallo, Christus in my. In jou gees is die hoop vir 'n fantastiese lewe. Kom ons sê, in my gees is daar 'n hoop vir 'n fantastiese lewe. He's the hope of glory. Hoop van heerlikheid. Heerlikheid het te doen met God se mooiheid. In jou is daar 'n hoop dat jou lewe mooi kan wees, waar God in jou lewe die mooi vir jou gee. Môre kan jou lewe mooi wees saam met God, want in hom het jy hoop dat jou lewe mooi kan wees, dat jou verhoudinge mooi kan wees, dat jou toekoms mooi kan wees, dat in jou uitdagings daar 'n mooiheid, die mooiheid van God kan manifesteer. That is his glory. His awesome, uncomparable beauty.
That is his glory. Nou, onvergelykbare skoonheid van God kan in jou lewe môre manifesteer. Hoe? Alleenlik in Christus, niks uit jouself. Christus in jou, die hoop vir so 'n lewe. The hope of glory. Christus in my. Dis wat ons altyd gesê het, ons het in die verlede lank terug, ek weet nie wie kan onthou nie. Ek het so klein beeldjie, ons glo nie in daai beeldjies, maar so klein beeldjie van Jesus hierso gehad. En dan sê Christus in my. En dan is hierso Christus en ek in Christus. As ek daai lewe in Christus wil verstaan, dan moet ek groei, dat daar meer van Christus, minder van my. Meer van Christus, minder van my. Meer van Christus, minder van my. En hoe meer het van Christus en minder van my is, gaan ek daai lewe ontdek. En dis die proses wat Heilige Gees my en jou vat, sodat ons die definisie van lewe hier op aarde, vanmiddag, môre, sal leef. My lewe is soos wat God dit bedoel het. Gaan wys vir die oude buite, daai biljoene, wat die naam Jesus vloekwoord gebruik. Daai biljoene, wat sê daai Christendom storie, is een van 'n wara. Hallo? Maar wanneer daar 'n lewe kom in plekke, dan is dit eerstens, daai ouens raak eerlik met hulle self, en sê, Here, vergewe my vir hierdie robbies. Ek lê dit neer by die kruis. En daar kom 'n lewe, waar dit meer van hom, minder van my, meer van hom, minder. Ag, ons skryf daai sin van Jakobus neer. Meer van hom, minder van my. Laat dit so wees. Amen. So dis nie net Christus in jou nie, Christus in jou, die hoop vir heerlikheid, en as jy dan nou eers die heerlikheid in die hemel sien, want op aarde het jy Christus hierdie plek gegee in jou lewe, hy was in jou hart. Maar in die hemel, daardie kroon wat jy ontvang, is omdat daar was meer van hom, minder van my. En dan gebruik die Here ongelukkig, boeties en sissies, mense, omstandighede, al daai goedjies, as ons nie by die voete van Jesus noodwendig leer, nie plan A, dan is dit God ons so lief, dat hy nog steeds deel met die robbies wat my wil vernietig, deel met die ou ek, wat my lewe kan vernietig. Niemand kan jou lewe so vernietig as die ou jy nie, as die vleeslike jy. Die duiwel het geen gesag. Dis net as jy gesag gee aan die vrot jy, aan die ou jy, dan sê die duiwel, hey, dit lyk nou soos ek, dit lyk nou soos my maatjie daar. Ek kan gesag daar hê. Nee, het sal nie meer wees nie, want ons is meer as oorwinnaars deur wat? Net deur Christus. Net deur Christus is ons meer as oorwinnaars. Asseblief, my broer, my sis, mag die Here ons help. Halleluja. Nommer 8. Lewe is. Filippense 1:21 sê, die lewe is Christus, die sterwe is wins. So die som totaal van jou lewe op aarde, wat jou lewe in die hemel word, dit beteken, die lewe wat jy hier leef, wat dieselfde gaan wees, as die lewe wat jy in die hemel leef, is daardie stukkie lewe, waar jou lewe Christus was. Want Christus op aarde en Christus in die hemel is nie 'n verskillende Christus. Nee, ek ken ons die woord, hy is gister, vandag, tot aan ewigheid dieselfde. So my broer en my sis, as jy die Christus wil ken wat in jou is, en 'n lewe wil ken, wat vanuit Christus is, en jy het met hierdie Christus 'n verhouding, daai lewe, saam met hom, stap jy oor in die ewigheid in. En daardie deel van jou lewe, wat saam met hom was, hy gaan so bly. Ja, maar, ja, 1000 maal skoner verbaas gaan ons tot in ewigheid wees, né? Soos ons sê, daar gaan nie 'n boring dag in die hemel wees nie, want elke volgende sekond, as daar 'n konsep van tyd is, as volgende sekond gaan jy nog iets nuuts van God sien, tot in al ewigheid. Tot in al ewigheid. Maar laat dit begin op aarde. Mag jy môre soveel mooi van Jesus sien. Soveel mooi van Jesus sien. Soveel mooi van Jesus sien. Kan ek dit nog 50 keer sien? Dis God se hart, dis God se droom, dis God se geloof, dis God se hoop, dat jy môre soveel mooi van hom sal sien, in elke faset van jou lewe.
Dis sy hart vir jou, my broer, my sis. Die lewe is Christus en die sterwe wins. En ek weet, daai skrif het te doen met, eendag as jy sterf, dis 'n wins. Wins. Mooi in die oog van God is die dood van sy gunsgenote. Dit klink verskriklik. Mooi is dit vir die Here, wanneer sy kinders huis toe kom en hom van aangesig tot aangesig sien. Dis al wat God sê. Dood het geen angel, dood het geen angel. Dood sal ons dien. Dood, kom ons sê, dood sal my dien. Nou kan ons lewe net om seker te maak dat ons nie dood gaan nie. Of ek besluit, soos hoeveel Christene as martelaar wat hulle lewe gegee het, maar hulle het geweet, hier is net 'n deurgang. Hulle het nie die dood gevrees nie, want die dood het geen mag oor hulle gehad nie. Hulle het geweet, my lewe is in God se hand. En as hy my wil hê nou, dat ek hom van aangesig tot aangesig moet sien, dan begin ek nou al God loof, want waar ek nou hierdeur waardeur ek nou gaan, is om te ontdek die grootste wow, wat ek ooit op aarde kon gee, is nie beskrywend van wat ek nou gaan sien. En hierdie deurgang om die volheid van hom te sien, is 'n dood wat wins is. 'n dood wat wins is. So kom ons probeer nie 'n lewe behou. Sê die skrif nie, hy wat sy lewe wil behou, gaan dit verloor. So ons kan werk om 'n lewe te behou, dat ons net daar genoeg voorsiening is en genoeg dit is, en om te lewe, en dat my opinie lewe, of dat my dit lewe, of kry jy die God se definisie van die lewe op aarde. Kom ons gaan in hierdie tyd en maak dit vas. My broer, my sis, want dit is fondamente, wat nie hierbo staan nie, want jy gaan nog 'n ander 335.000 punte hier kan bysit oor God se definisie van my lewe op aarde. Net 10 punte vir vandag. Maar wat wil ek sê? Is dit nie dat hy sê, hy wat sy huis bou op die rots. Wat is die rots? Christus. Nie Christus as persoon nie, maar die openbaring van wie Christus is. Hy wat sy lewe bou op die definisie van God, wat God vir jou gee oor lewe. Hy wat sy lewe bou op die definisie van wat is lewe, volgens die Here. Daai huis gaan bly staan, maak nie die storm nie. En God gaan die storm stuur, sodat hy oor jou kan breek. Sodat hy kan breek oor 'n huis wat op fundamente. Hoekom bly daai huis staan? Almal, dis verwoesting. Hoekom bly daai huis staan? Daai huis lyk dieselfde as my huis. Nee, dit gaan oor die fundament. Ek het my huis gebou op dit wat God gesê het, want ek het besef, ek gaan stupid bou. Ek gaan verkeerd bou. Ek kan nie fundamente lê wat reg is nie. Maar die fundament van wie hy is, as ek op daai fundamente bou, dis wanneer die huis kan staan, want dit wat God bou, geen storm kan dit omwaai nie. Geen storm kan dit vernietig wat God gebou het nie. So onmoontlik. Maar dan sê die profete, dis hoekom hemel en aarde geskit gaan word nog eenmaal. Sodat dit wat verganklik is, sodat dit wat is shakeable, wat kan val, sal val, sodat Christus gesien kan word. Sodat die nasies kan sien, wat is die definisie van lewe? En weet jy wat noem ons dit dan? Die eindtyd herlewing. Die eindtyd herlewing. En hoekom sal die nasies? Want hulle sal sien, kyk daai ou wat hom noem 'n Christen, daai ou wat God sy Vader noem, kyk na sy lewe. En daai ou word stil en hy het geen keuse nie. Ons is met mekaar, ek gooi 'n klomp skrifte, maar dis vir julle agendas wat julle met God gaan sit, né? Nommer 8, die lewe is Christus. Die sterwe is, kies nog een dingetjie. Lewe is Christus, sterwe is wind. Daai sterwe vir eendag, is ook daai sterwe nou. Soos wat jy hier sit, kies jy. En as jy besig met Heilige Gees, en dit wat ons sê, en kies jy en sê, ek lê hierdie ding neer, Here. As jy saam met God nou is, as jy saam met Christus bou, terwyl ek praat, dan sê dit nie wat jy hoor wat ek sê nie. Dan sê dit hoor wat jy, die Heilige Gees vir jou daar sê, en sê, oor daai woordbeginsel sê Heilige Gees, deel met hierdie ding. Lê net nou daai vrees. Here, ek lê daai vrees voor U neer in Jesus naam. Dankie vir volmaakte liefde, dryf die vrees uit. Kom en doen dit. Here, vergewe my dat ek sommer gedink het, blydskap kan verlore raak. I embrace your joy over me in my spirit. En dis wat jy besig is om te doen, sodat wanneer jy uitloop, het jy verander. Want jy het die woord gehoor,
and you allowed the word to touch you. Jy het toegelaat dat die woord jou verander. Want 'n definisie van lewe op aarde is 'n lewe waar hierdie woord, as jy hom hoor, dan doen hy iets aan jou. Kom ons sê, wanneer ek die woord hoor, dan doen dit iets aan my. Maar dit gaan iets aan my doen, dat ek hier uitstap en meer net blasé is met die woord en meer net 'n lewe kry van ek hoor, maar dit beteken nie dit raak my nie. Ek hoor die woord, maar ek het nou vir 'n uur geleer, dalk onder 'n uur geleer, dat jy kan die woord hoor, maar so wat. Jy sê nie so wat nie, maar dit is jy hoor die woord en dit is dit, jy hoor die woord, maar wanneer jy dit geleer? Hier, nou, vir 'n uur. Of jy leer, jy druk in die gees. Hy sê build in the spirit is daar. Ons julle ander preek of reeks op 'n ander dag. Maar wat beteken dit? Wanneer jy die woord hoor, dan raak dit jou. Wat het gebeur toe jy daai woord gehoor het? Toe daai onderwyser vir jou gesê, jy stupid man, jy sal dit nooit maak nie, en die klas het vir jou gelag. Daai ou jy die woord gevat en dit het jou verander. Hoeveel mense wat deur sulke goed gegaan het, en dit het jou verander, dat vir die res van jou lewe, 20, 30 jaar, het dit jou beïnvloed, want jy het die woord gevat en toegelaat dat dit jou raak, dat dit jou verander. Dit was persoonlik, en ons noot, dit was persoonlik. Wanneer jy uitgaan, wanneer jy die woord lees vanaand, wanneer jy die woord hoor in 'n preek, wanneer jy die woord hoor in 'n aanbiddingslied in die kar, dit was persoonlik. Is dit nie wat ons moet sê nie? As ek 'n skrifgie lees wat jy 3000 keer gehoor het, dit was persoonlik. Dit was persoonlik vir my. Want is jou Vader se liefdesbrief. Hallo. Mag Heilige Gees jou help om dit realiteit te maak. Amen. Amen. Maar iemand gaan met jou praat en wanneer jy kies om nie die woord te hoor soos wat die Gees sê, gaan jy uitloop en jy gaan meer mislik wees. Weet jy wie dit al gesien het? Ongelukkig is dit baie keer so. Dan praat jy die woord en dan sien jy mense, hulle is nou. Hulle hoor die woord van 'n uur is nou verby. Alright, dit was nie 'n grapie nie. Is julle nog hier? Lewe is Christus. Nommer 9. Christus leef deur my. Galasiërs 2:20. Dit was daai faset. Ons het hom daarbo gehad oor ek is gekruisig, ek is dood met Christus, maar Christus lewe nou deur my. Dit is wanneer ek in 'n plek kom en God se hart kom net deur my. Hoe ek na iemand kyk, is soos God na hom kyk. Wat ek sê, is wat Christus sou wou sê. Wat die Here jou op 'n plek soek, waar jy sal sê, ek het niks te sê nie. Maar Here, wat sê U vir my? Wie was al baie keer in sulke situasies waar die Here jou geplaas het, en dan sê jy, o, great, ek weet nie wat om te sê nie. Ek weet nie wat om te sê nie, Here. Maar dit moet eintlik 'n leefstyl wees. Nie net wanneer jy in daai doodloopstraat is. In daai doodloopstraat is nie. Maar baie keer in ons doodloopstrate het ons gesê, ek weet nie wat om nou te doen nie. Here, wat sê U vir my? Here, wat sê U vir my moet 'n lewenstyl word? Maar prys God, in die doodloopstraat sê hy nie, gister het jy nie met my gepraat nie, gister het jy nie my gevra nie, hoekom moet ek vandag vir jou antwoord? Prys God vir sy genade, dis nie wat hy doen nie. Hallo? Maar soos wat ons ook al baie gesê het, God vat sy volk waarna toe? Na die doodloopstraat. Waar is die doodloopstraat? Die Rooi See. En dan maak hy seker dat die vyand kom hier van agteraf. Dis unfair. Dit voel 'n bietjie nie lelik nie, maar jy weet, hier word dit georganiseer, dat hierdie goedjies van die verlede na jou kom. Hoekom? Want God wil met sy vyande deel. Jou 666, skryf hom neer. Jy het 'n 666. Next time, Jones, neerskryf. Dan sê hy, wat sê ons? Jesaja 66, vers 6. En dan sê hy, wat se rumoer is dit daar in die stad? Wat se rumoer is in die tempel? En dan sê hy, dis God wat besig is om met sy vyande te deel. It's God dealing with his enemy. Dis jou 666. Maar dis actually wat in die eindtyd opsommend Openbaring gaan gebeur. God gaan met sy vyande deel.
So wees rustig. Daar gaan rumoer wees in die tempel, daar gaan rumoer wees in die stede, dit gaan chaos wees. Maar God is besig om se te deel met sy vyande. Is ons nog hier? Ons gaan regtig vir 'n landing, daar's net 10 punte. Daar was 'n ander 10 punte ook wat ek vir vandag voorberei het van die 6 maal 10 punte, maar ons sal seker nou maar deur die genade van die Here weer nie daarby uitkom nie. Wat? Die lewe, Christus is die lewe deur my. So jy kom in daai situasie en jy sê, Christus, wat wil u sê? En die Here sê, wees stil. En jy voel, maar jy moet praat, want hulle praat 'n klomp twak in daai meeting, in dit wat daar gebeur. Jy moet jouself verdedig, of jy moet die regte antwoord gee. En die Here sê, wees stil en bid. Wees net stil en bid. En dan bid jy nie, Here, hulle is so nie. Ja, jy sê, Here, U is my sondaar genadig, soos daai ou gebid het, né? Jy sê, Here, as dit nie vir U is nie, dan gaan ek 100 maal meer verkeerde gemorsfoute maak as hierdie ouens. Maar deur U genade, deur die kruis, geef vir my die woord van die kruis. Geef my die woord van die kruis. Wat is die woord van die kruis? Nou, wat is die woord van wat God gedoen het deur die bloed? Hallo? Let the blood speak. En as wat jy gaan sê, nie God se hart is nie, dan bly jy stil. Hallo? En God is 'n praktiese God. Ons sê nou nie, dis nou nie wat ek sê, ons het jy het nou 'n papband, en jy wag nou eers dat die Here sê, vervang die band. Ek praat nie van, julle is met my. Hallo? Ons al baie getuig oor daai goed, een keer by die voorste band, hulle was daai tyd hulle retreats, is dit die woord, wat hulle net so lappie oor sit. En ek ry 120, 130, Kriari is groot, dit was ek en 'n sekretaresse, en 'n paar deeltydse studente. En ek ry, en volgende oomblik voel ek net in my hart, ry stadiger, nie breek, ry nie stadiger, rustig stadiger, gaan nie verby die trok nie, ry stadiger, en ek het tot by 60 gery, en hier op 60, 50, bom, die bars die voorband. Ons gaan net so, en ons stop langs die pad. Ek het nie vir haar gesê nie, sy het nie vir my gesê nie. Ons het uitgeklim en die Here net begin loof in trane. Net geweet, dit was net God. As goed wat ons baie keer deurgaan, wat nie God se plan was. Wat nie God se plan was nie. Kom ons hoor die Here. Wanneer moet jy nou maar 60 ry in 'n 120 sone? Wanneer moet ons daar om die draai gaan, daar na Agape toe, daar, wat is hierdie ding wat by Nelson Mandela verby gaan, sy naam? Nee, ek sê, Mimosa, wat verby Mimosa gaan, Pavot, dan gaan jy so op, dan maak jy so 'n slap draaitjie. Nee, maar vroeër het hy so draai gemaak, en ek ry aan die linkerkant, maar daarvoor moet ek links gaan. As jy jou brein gebruik, gaan jy in die linkerste baan ry, want daarvoor gaan jy links. Hier is 'n trok, en ek voel net rem, en gaan agter die trok in. My vrou, Jaden, gaan agter die trok in, volgende oomblik gaan 'n ou, ek weet nie, 80, 90 km/h, en snelheid, skiep hy die rooi lig, is dit daar oor, dat die trok voor ons, letterlik dat jy dit kon hoor. En jy is net geskok oor God se leiding, want jy het nie gehoor, my seun, gaan nou in hierdie baan. Dit was te natural, die gedagte. Ek was geskok oor dat dit so 'n natuurlike gedagte was, maar dit was God. Hey man, mag die Here deur my leef. Kom ons laat hom toe, om deur my te leef. Amen. Die tyd is verby, kan ek nog een getuienis hier gooi van dit. Ons ry en dit is my vrou en Jaden en Himna, en hulle het al daai ander goedjies, jy weet, ek voel bietjie verwerp in my siel. Hy is besig oor fone, hulle is besig oor fone. Ry. Maar vir die eerste keer ooit ervaar ek vanuit Bloemfontein bid in tale. Wie onthou die storie? Onthou die storie. Dankie, vergewe die res. Goed. En bid in tale. Ek bid in tale, my broer, my sis, hier verby Koelsberg. Ek sê vir Jeline, ek weet nie hoekom nie, maar ek bid net in tale.
En ek het seker nog so altyd saam so 4 ure gebid en taal. Hier kom ons by 'n dorpie en hier is ons klippe en gemors in die straat. Daar is ons trokke wat eintlik stil staan. Daar is so 10, 20 wat klippe gooi. Hallo. Dit was nogal bietjie, dis iets anderste wanneer jy regtig in so 'n situasie is, né? Dis iets anderste. En gegaan en ons het een klip vinnig weggevat en ek het een ou geroep en sê, sommer net gesê, wat ek sien, hier kom hy met so 'n klip. En hy gaan sit dit daar voor ons neer. Ek sê, wat nou? Sê, ons is, ek weet nie of hy die woord gebruik nie, vir die feit dat daar is nie water nie, daar is nie krag nie, ons vra hoe lank al, niks gebeur nie. Wat ek vir hom amper wil sê, kom, ek gaan saam en ons gaan gooi daai klip daar by die ingang van die munisipaliteit. Maar dit help nie hier in die pad nie. Hier kom 'n ou, gooi hierdie, wat is dit, bobwire of hy ding oor die pad. Nou wat, waar gaan ons nou? Hey, jy voel nie so lekker daar nie. En hier kom 'n trok verby en hy jaag net oor als klippe en hy vat daai bobwire al saam weg. En ek voel net in my hart, gaan voor hierdie trokke in wat stadig hiernatoe kom, gaan voor hom in, speel kat en muis, nee, gaan voor hom in en gaan reg staan op die gronddeel van die pad, daar verby. En voor hom ingegaan en toe skielik nou regs op die grondpad verby, daar oor so 1 of 2 klippies, later gaan kyk of die kar nog alright is, ons is verby en alles is fyn. Kinders, vrou bietjie so bietjie in trane en iemand ouens bietjie gebel. Hoekom? Net daai keer voel ek net om aan te hou, bid in tale, want Christus wil deur ons leef. Hy wil intree in daai situasie en dat dit net so bom, daar gaan ons. Dis chaos daar. So 1 kilometer verder, ek het hulle vergewe. Hier sit 3 polisiekarre en hulle chat met mekaar. Ons vergewe hulle. Maar ja, daar sit hulle rustig, maar aan die ander kant is dit chaos. Nee, my broer, laat Christus deur jou leef. Gaan met wat Heilige Gees vir jou wil sê. Amen. Laaste een. Die ewige lewe. Ken Christus en die Vader. Johannes 17:3. Julle ken hom. Johannes 17 vers 3. En Jesus bid en sê, wat sê hy? Mag hulle u ken en die een wat u gestuur het. Want dit is die ewige lewe. Dis die definisie van jou lewe. Om Vader te ken en om die een wat hy gestuur het, Jesus te ken. Dit is die ewige lewe. En môre kan jy 'n stuk ewige lewe beleef, waar jy hom ken in al jou weë, waar jy hom ken in jou besluite, waar jy hom ken in jou emosies, waar jy hom ken in jou seer. Hierdie is nie inligting ken nie. Ek ken die inligting van God. Ek het inligting Sondag gehoor of gisteraand toe ek Bybel gelees het. Ja, hierdie is 'n verhoudingsken. Ek ken hom in 'n verhouding. En ek het 'n groter verhouding met hom as wat ek 'n verhouding het met my seer. Groter verhouding met hom as 'n verhouding met my teleurstelling, my negativiteit en my opinies. Hallo, ek het 'n groter verhouding met hom as met my eie vlees en my eie ek. Mag God ons vrymaak. Mag God ons vrymaak. My broer, my sis, mag jy vandag en môre ewigheidslewe hê. Want aan die einde van die dag sê 1 Korintiërs, Paulus sê aan die Korintiërs, jou lewe aan die einde van die dag sal getoets word, soos deur vuur heen. En wat jy gebou het met strooi en hoppels, was hy goed, strooi en al die en daai goedjies, dit sal verbrand word en jy sal gered word soos deur vuur. Dit is net jy sal gered word. Maar alles wat jy gebou het sal verbrand word. Maar die wat gebou het met goud en edelgesteentes, hulle werk sal bly staan, wat? Hoe? As 'n getuienis tot in alle ewigheid. As deel van die kroon wat jy ontvang, vir een rede, sodat jy die man of power for the hour is, nee, sodat jy daai kroon in aanbidding voor hom neerlê. Sê, it was you and it was you alone. It was you and you alone. Daai getuienisse wat jy vir ewig voor God kan sê, Here, dit was u en dit was u alleen. Het jy daai kosbare getuienis in die hemel, om te sê, dankie Here, hierdie geleentheid wat ek saam met u kon beleef, dit was net u. Here, kom maak ons vry.
Ek bid vir elke man en vrou in hierdie plek, Here. Dat hulle sal ontdek deur die Heilige Gees, almal van ons, dat ons sal ontdek wat is die definisie van lewe volgens u hart. Wat is die definisie van lewe volgens u hart? Here, en ons vra dat u ons sal vergewe soos wat ons vandag na u toe terugkom en sê, ons lê daai robbies, daai eie opinies, daai eie goedjies. Dit wat u vir hierdie boeties en sissies en my gaan wys in hierdie week. Ons lê dit voor u neer, voor die kruis. En sê dankie Here, deur die woord van die kruis wat die krag van God is. Kan ek verklaar dat dit wat oud is, dit wat nie van u af is nie, laat dit sterf, laat dit sterf, laat dit sterf. That it will have no authority over my life, Lord. Maar help my om te sien, u, o Heilige Gees, dat ek u, o Gees van God, nie sal bedroef nie, maar u sal eer as die een wat Jesus uit die dood uit opgewek het, sodat ek vandag 'n kwaliteit lewe kan hê, saam met u, vir my Vader God. Dankie Here, dat u kom en u dit net doen, in elke man en elke vrou se lewe, vergewe ons elke vorm van waar ons u geïgnoreer het, waar ons u bedroef het. Here, maar dankie dat in genade, you will never leave us, you will never forsake us. Al het ons u in soveel goed geïgnoreer. Ons kies dat die lewe sal Christus wees. Kom en wees die senter, maar leer ons dan in die praktyk hoe om u die senter te maak. In ons werk, in ons wandel, in ons verhoudinge, in ons denke, in ons drome, in ons toekoms. Leer ons dan, Here, want u is 'n praktykgod. Dankie Heilige Gees, dat u dit vir elkeen van hierdie manne en vroue wat hier sit, prakties maak. Soos wat elkeen kan kies nou, om terug te kom na u toe, vir 'n plek van intimiteit met u. Ek vra dit in Jesus naam, en daarin naam alleen. Amen, amen, amen.